tolk se vertolking het nie sleg geklink nie. Dit voel reg. Ons is lief vir die mense wat nice is met ons. En die mense wat ons in die rug steek en die mense wat ons nie like nie, hulle skuif ons weg en ons beskinder hulle en ons praat sleg oor hulle en ons stoot hulle weg in ons lewens. Dis mos hoe dit is. Ek's 'n goeie Christen. Jesus sê nee. Dis maklik om jou naaste lief te hê. Jy moet jou vyande lief hê. Jy moet vir hulle bid. Sien, dis waar die woord skielik nie net meer 'n nice vers word nie, maar die woord konfronteer ons skielik met waarheid. Dis in hierdie oomblik waar ons die woord ontvang wat wortel skiet in ons lewe en wat vrug voortbring, dat ek nie my vyande haat nie, maar lief hê.